Teen die Weskus en ons is hier saam met Weskussers en Sandveld mense en dis 'n gelag en 'n gekuier. Het jy Ek kan gesien sien. wat hulle daar binne gaar maak? Ek het gehoor daar skaapkoppe doen. Skaapkop. Maar ons gaan eers maar lekker grappe kry om vir ons guts te gee van daai skaapkoppe en ek gaan begin deur hierdie noontjie langs my te gryp. Ek wil hê jy moet, want dis nie aldag dat 'n ou so mooi blonde meisie kry nie. Kan gryp nogal. Ek het 'n klein groep. 'n Kleintjie is goed. Kleintjie is goed. Hoekom is al die mushrooms na die partytjie toe genooi? They were fun guys. They were fun guys. Daar's hy. Kom, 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 kom. Thys, jou naam laat dink my aan 'n gediggie wat ek in 1976 geleer het toe ek aan 3 was. Ja. Nou hy lê so. Oom Thys, te beel van lekker draai, het ek as vol pampoen gesaai. Maar ag, oom Thys moes bitter klaar om die Bobbejane pla en werk op sy landerye. Hy kon in hande kry hoe hy bekruip, wat hy beklim. Neef Kees blyf oom Thys se slim. Slag hy sy hulle op, maar wat Kees het omgeskop. Toe stel hy sy geweer by, maar daar het Kees perd gery. Toe stel hy 'n Volvo op, maar Kees sê, "Ah, dat verstaan ons ook." Toe pyns om tuis vir dae lank, hoe om die vuilgoed tog te vang. En kyk, daar kom die slimme man, glad op 'n splinter nuwe plan. Hy neem 'n ronde boerbampoen en wat dink julle gaan hy doen? Hy sny 'n gat na binnekant, net groot genoeg vir Kees hart. Toe gaan hy agter 'n kriebos weg en sê vandag gaan ek lekker lag. Kees kom. Hy steek sy handjie in en sê, "Maar hoor, dis nou my sin." Hy maak sy hand met pitte vol. Toe was hy 'n cricketbal. Kees ruk en pluk so wat hy kan, maar wat, die pitte hom styf. Daar kom tuis met sy bok, geweer, patrone en stok. Hy loop hom storm en sê, "Hier jy, vandag gaan jou pakkie kry." Kees huil en so wat in sy taal, maar ag, oom Tuis is hard so staal. Hy slaan oor rug, kop en pot. Toe skiet hy, arme Kees het dood. Die mense van die Sandveld, baie baie dankie. Dis lekker om by julle te kuier en hier sit ons nou om tafel saam met die skaapkop gilde. En dis nou geen verwysing na julleself nie. Dit gaan oor wat hier voor ons is. Daar is die tong se punt, nee. Dis daar waar die nee, uitkom. Nee. Met die me. En langs aan my is Johan. Hy het ook vir my gesê nou vroeër dat as ons vanaand hier weggaan en hy het 'n grappie vertel hier, dan gaan hy baie upset wees. So ons gee vir hom ook 'n kans. Hulle sê die drie daai sit in die boomhuis, maar hulle sit 'n rokskelm. Nou stry hulle oor wie se pa se job is die belangrikste. Nou sê die eerste een, nee maar sy pa se job is die belangrikste, sy pa is 'n bouer. Hy sê as jy ja, vroeg terugkyk daar waar die piramides is, hy sê sy pa was al klaar daar gewees om die piramides te bou. En die tweede laaitie kyk ons so, hy sê my pa is 'n loodgieter, toe jou pa begin het om die piramides te bou, het my pa het klaar die water aangelê om die sement aan te maak om die piramides te bou. Derde laaitie sit daar, kyk die besigheid so, hy sê as jy ja, vroeg in Genesis kyk, daar word daar staan daar na 7 dae sal daar lig wees. Hy sê toe my pa het klaar die kabels gelê. Hier so langs aan my staan Johan ook, wat ook 'n grappie het. My oupa het my 'n grappietjie vertel van my ouma en hom wat die sag. Nou my ouma was 'n skrede geweest, hy was 'n burger geweest. So stap hulle van die apteek af, maar Viagra het net ingekom. So gaan koop hulle Viagra. En hulle stap so. En toe sy skrede is nou as hulle iets wil sê dan. Hulle altyd so. En so, dis is my oupa het nou vir 'n jaar lank het hy nou niks by die skreder aan te wil ek amper sê gekry nie. Nou stap hulle en ouma gooi hom. Is my oupa kyk, hy sê, "Maatjie, is jy alright?" Sy is alright. Hy stap weer so eentjie. En maar die ou stap met die Viagra wat klop in sy hemsak. So sê hy weer en sy gooi hom weer. Gys. Hy sê, "Maatjie, is jy alright?" Sy sê, "Man, ek het net so 'n parre wat deur my keel sit." Sy sê, "O, Here maatjie, jy sal misluk, laat jy vanaand weer regte plek sit." Ja, hulle sê die vier ouens van Lammasbaai besluit om te gaan jag in Suidwes. En so sukkel hulle om 'n PH te kry om hulle op te vat om te gaan jag en so kom hulle by die ou en die ou sê toe maar ek sal julle vat om te gaan jag, maar ouens, ons kan nie te veel gebruik hier want dis Duitsers daar bo en die ou is baie oordrinkery. Die ouens sê dit nie, maar as hulle mooi gedra en die aand moet hulle nou al middag 4 uur daar wees op die ou se plaas om te rapporteer dat hulle nou gaan die dag jag en so kom hulle aand 8 uur daar ingery en die ou sê toe vir hulle, julle nou stil sit want julle is almal lekker dronk, sit julle nou stil. Ek gaan gou met die ou praat want dis 'n moeilike ou die. So stap die ou klop aan die deur en hy sê toe maar luister, maar die man het so 'n bietjie gevat nou. Hulle is nou nie meer wat hulle moet wees nie, maar kan ons nie maar môreoggend, as hulle nou uitgevas of vandag môreoggend begin nie. Hy sê nee, dis te verstaan, ek sê kwaad, hy sê maar wil jy nie meer jou baie groot guns doen nie. Hy sê want my dogter het 'n wit perd. Want hier as julle nou ingekom het op die plaas, julle sal seker die stal gesien het of die kampie gesien het, daar staan die wit perdjie nou. Die perd is nou siek. Maar ek kan toe in my hart om die perd te skiet. Ek wil jy nie net die perd vir my skiet nie. Die ou sê toe nee is reg. En so klim die ou, maar hy kyk toe die ouens lekker gewyn. Hy besluit maar hy klim nou in die bus. Hy sê luister, die Duitsers is by die moer vir hom. Ja. Kom ons ry net. En so hulle nou uitry by die plaas, toe sê hy, wie? Ou het nog nooit so lekker met my gepraat nie. Die ou maak die deur oop, hy haal sy geweer uit en hy lê aan en hy skiet daai perd. Dwaan, toe die skoot klap, toe klap hy nog 'n skoot die kant. Die ou is net so moenie worry nie, ek sê by 'n man belok. Ek het jou gewaarsku, dis Sandveld mense die.